Hospitale in die wêreld nie. Dit is ook 'n verskriklike kleurvolle taal. Afrikaans bly nog vir my altyd, afgesien van my moedertaal, nog die mooiste en die beste beskrywende taal wat daar is. Jol, rede hoekom ek dit gekies het, is hy gooi so baie die mensheid van as ons seker gesprek het en ek sê hulle, kykie, ek wil goed jol toe gaan. As hulle like, okay, wat is jol? Gaan jol sê iewers. Ek hou van Afrikaans, dis my moedertaal. Ek kan my daarin uitdruk. Ek kan daarin bid. Ek kan alles doen wat ek graag wil. Daar's min tale wat so baie kan sê met so min woorde. Nah, dit is 'n street slang woord en jy weet, ons beskryf dit om alles lekker te beskryf. Ons gebruik dit om alles lekker te beskryf. Dit is ook ons voertaal, is die taal waarin ons droom, waarin ons lag, waarin ons gesels. Ystervarkie met rede, hy het twee betekenis. Een, dis 'n ystervarkie wat jy kan eet, en twee, dis 'n regte diertjie. En dis romanties en dis 'n mooi manier om vir iemand te sê presies hoe jy voel.